Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. En ek kan begin en vir jou sê, ek hoop jy het 'n lekker naweek. 'N Kersfees naweek. Hier op Vrydag in die familie en die saamkom, by mekaar kom, die eet, die kuier, alles wat lekker is. Mag dit vir jou 'n spesiale tyd wees. Kom ons lees vandag se skrif saam. Ons is in Spreuke 16 vers 1. Mense kan planne maak, maar die finale besluit kom van die Here af. En hier is my gebed vir Kerstyd. Here, laat die koninkryk kom. Here, laat die wil geskied. Ons kan planne maak oor ons land, planne maak oor ons toekoms. Ons kan planne maak oor hierdie naweek, wanneer ons by mekaar kom, wanneer ons eet, wanneer ons kuier. Maar Here, my gebed is, laat U wil geskied oor Suid-Afrika. Laat U wil geskied in my hart en in my lewe. Laat U wil geskied in my kinders se lewe. Here, ek kan planne maak, maar U is in beheer. Here, U het vir ons wysheid gegee, U het vir ons genade gegee, U het vir ons liefde gegee. Kom Here, laat U koninkryk kom. Dis my gebed. As ek na 'n skrif kyk soos hierdie Spreuke 16:1, is net ons as mens, ons kan so planne maak, ons kan so dinge probeer doen. Maar Here, U is in beheer. U laat planne uitwerk en U laat dinge gebeur en laat U liefde in die koninkryk kom. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie. U het vir ons verantwoordelikheid gegee. U het ons lewens in ons eie hande geplaas. U het vir ons die sleutels van die koninkryk gegee. En U het vir ons gesê, doen jou bes, werk jou, werk en beplan en reël. Maar Here, op die einde van die dag is U God, U is koning, U triomfeer. En hoe bid ek, Here, dat U koninkryk kom. En waar kan saamwerk, dat ek saamwerk. Hierdie naweek, Here, hierdie Kersnaweek, dankie vir Jesus wat gekom het. En hoe bid ek, laat Jesus weer kom, laat U koninkryk kom in elke mens. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.